Dis Vrydag, dis 20 Februarie, Dirk aan hierdie kant. Goeiemôre. In Markus 10 lees ons: "Julle weet nie wat julle vra nie," sê Jesus vir hulle. "Kan julle die lydensbeker drink wat ek drink, of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word?" Ons kan, sê hulle vir hom. Nou daar is geen beter voorbeeld van 'n dienskneg as Jesus nie. Vandag se vers is 'n bewys dat Jesus doelbewus gekies het om 'n dienaar te word. Diensbaarheid het Jesus baie duur gekos en dit geld ook vir ons. Toe Jesus tydens die laaste Paasmaaltyd met sy disippels oor diensbaarheid gesels het, het hy nie probeer om hulle te oortuig dat dit 'n maklike pad sal wees nie. Hy het onmiddellik na die fynskrif van die kontrak verwys. Daar's koste verbonde aan koninkryksdiens. Die taak wat aan die disippels toevertrou is, was baie belangrik. Jesus benodig manne en vroue met diep geloofsoortuigings, mense met oë waawyd oop, harte wat oorloop van toewyding en wie se wil ten volle oorgegee is aan hom, manne en vroue wat hom sal volg tot die dood. Jesus se vraag aan sy disippels in vandag se teks word geantwoord met so 'n oppervlakkige "ons kan". Jesus vertel aan sy disippels dat hulle wel die lydingsbeker sal drink en met die doop gedoop sal word. Die disippels moes leer dat vir 'n invloedryke geestelike bediening wat vrug dra, daar 'n prys is om te betaal. En dis ook nie een maklike betaling nie. Uiteindelik is Jakobus se kop afgekap en Johannes het sy dae as banneling op die eiland Patmos deurgebring. Miskien gaan ons nie op dieselfde manier as die eerste disippels ly nie, maar ons as Christene moet nooit verbaas wees as swaar kry oor ons pad kom nie. Lyding en diensbaarheid is nou met mekaar verweef. In 1 Petrus 2 vers 21 lees ons: "Juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg." Lees vandag deur 1 Petrus en oordink jou roeping en om getrou en aan Jesus te wees, selfs wanneer lyding oor ons pad kom. Spandeer tyd in gebed oor jou eie gewilligheid om ter wille van Christus lyding te verduur, waar jy jou ook al mag vind. Here, gee ons die krag om moeilikhede wat met Christen wees kom getrou te kan verduur. Dankie vir Christen vriende wat ons aanmoedig en ondersteun om getrou aan U te wees. Amen.